Wonderlik dat die boekwinkel se rakke deesdae buig onder massas internasionale en ook plaaslike kookboeke. So, met nuwe titels om elke hoek en draai, is daar letterlik iets vir elkeen se smaak. Ons proef vandag uit twee Afrikaanse kookboeke wat onlangs op die rakke verskyn het. Eerste loer ons in by Marlene van de Westhuizen. Marlene is, soos julle weet, 'n ou bekende op Pasella. Behalwe haar gewilde kookklasse in Suid-Afrika en Frankryk, het sy al 'n rits kosboeke geskryf. Die nuutste een, Oorvloed, bevat 89 doenbare resepte waarmee sy haar liefde vir Kaapstad, veral Groenpunt waar sy bly, en stadskos uitleef. Marlene maak eerste 'n lamspastei. Marlene, ek kan mos enige tyd van die dag of nag pastei eet. Wel, jy is baie gelukkig want jy gaan nou een kry. Ons het nou in hierdie pot 'n skaapbout wat klaar in fyn stukkies gevlok is, sodat ons hom kan gebruik as 'n beslag basis vir hierdie pastei. En ek kook hom op die oomblik in witwyn. Wat ek wil hê moet reduseer en die alkohol moet verdamp. Anders dan sit jy met 'n effense bitter smaak in die pastei wat jy ou nie wil hê nie. En dan voordat ons die aftreksel bygooi, eers wortel en dan hierso gaan ons nou met 'n bietjie selery en natuurlik braaie wat gekap is en 'n bietjie knoffel wat baie lekker is. En loerierblaar, koriander en die res van die bestanddele. Ek hou dan van om loerierblaar hier by te gooi. Dit gee so effens 'n wilsvleis smaakie wat ons Kaapenaars mos mal is oor. En die klomp moet nou stadig reduseer. Verseker nog omtrent so 10 minute en dan gaan ek die aftreksel bygooi. Jy hoef nie lamsbout te gebruik nie. Nek of stoofvleis en skenkels kan ook werk. Die ander geurmiddels wat Marlene gebruik is naalkies en jeneverbessies. Oeh, dit ruik absoluut fantasties. Is dit nie heerlik nie? Marlene, ek sien hier in jou boek, jy praat van jou ouma Molly. Ach ja, my liewe ouma. Sy het groot geword naby Stellenbosch, Vlottenburg om die waarheid te sê. En elke keer as ek hierdie pastei maak, dink ek aan haar, want dit is 'n Stellenbosse resep. Ek gaan nou begin met hierdie beslag. Ons het meel nodig en hy kry olie in en melk en mosterd. 'n Bietjie sout en 'n paar eiers. En dan is dit dan baie eenvoudig. Ek gaan dit al bymekaar meng en ons gaan dit bo oor die pastei gooi net voor dit in die oond kom. Die deeg is so maklik dat jy nooit weer een hoef te koop nie. Ja nee. Lekker nee. Marlene glo in mooi en mildelik kook, vingers aflek en sous uit borde opskep. Maar sê sy, 'n mens moet eerder lekker as baie eet. Geniet ook 'n goeie wyn, maar drink minder saam met jou ete en maak etenstyd geselstyd vir die gesin. Nou vir haar koffie en sjokoladepotjies. Oef, ek wag nou al so lank vir iemand om vir my te wys hoe om 'n lekker sjokoladepudding te maak, want selfs dit flop in my kombuis. Ek gaan net gou-gou hierdie hazelnete vir ons vinnig fyn druk. Nie baie fyn nie, net so effens kneus en dan gaan ons dit in 'n pan net effens rooster want ek wil hierdie geur net lig. Nou word room met donker sjokolade gemeng. Daarna kom sterk warm koffie by. Te lekker. Ons haal nou hierdie van die vuur af en dan kom die konjak by. Roer dit lekker in. En nou die eiers. Die mens moet versigtig wees met die eiers want hierdie is baie warm. Dankie. En is dit fantasties. Nou roer ons nog so 'n klein bietjie en dan die maklikste manier om hierdie goed in die potjies te kry is om dit maar oor te gooi in 'n jug. En dan van nou af is dit baie maklik. Die hazelnete wil ek hê jy moet vir my net so 'n lepel vol onder in elkeen van hierdie houtjies. Dit is perfek. En die laaste ding wat nou gedoen moet word is om so 'n klein bietjie van hierdie heerlike sjokolade binne in elke bakkie te gooi. Oef, as dit so mooi lyk, dan kan ek nie wag om te proe nie. Daar's hy. Gedoen. Die sjokoladepotjies bly oornag in die yskas sodat dit kan set. As jy wil, kan jy dit met 'n skeppie stywe room en 'n bietjie kakao poeier bedien. Die lamspastei het net 'n groen slaai nodig omdat die deeg reeds as stysel dien. En sê Marlene, bedien gerus 'n kweperjellietjie langsaan. Is dit nie lekker nie? Kyk, hierdie is mos nou kos. Gesondheid. Ons tweede kuier is by blogger Alida Ryder van Pretoria.
Sy het begin blog om haar resepte met vrienden en familie te deel. En nou spog sy met haar eerste kookboek, Heerlik en Makkelijk Hartskos. Ons kop af met een heerlijke somergereg. Vistakkes met koriander, brandrissie en lemmekie. Ja, Tracy, weet jy, dit is vir my een heerlijke ding om in die somer te maak, wanneer jy vrienden en familie het wat kom kuier en jy moet vinnig in een japtrap iets heerlijk aan mekaar slaan. Die vis wat ek gebruik is stokvis, wat ek gesny het in reepies. Jy kan ook enige ander ferm witvis gebruik as jy nie stokvis kan kry nie. Daarna doop ek dit in meel wat gegeur is met sout en peper en dan in eier wat jy bietjie meng met melk. Dit is 'n lekker tip want dit maak dit bietjie los en daarna druk ons dit in broodkrummels. As ons nou klaar die vis in die broodkrummels gedruk het, gaan ons oorgaan na die stoof toe waar ons dit gaan diepvet braai totdat dit lekker bros is. 'N lekker tip is om te onthou dat jy dit nie te lank wil braai nie. Want dis seker wanneer dit bietjie droog raak. Net so. En dit wil ons nie hê nie. As jy wil, kan jy die broodkrummels geur met 'n bietjie paprika vir ekstra skop. En onthou om die vis op kombuispapier te dreineer om van die oortollige olie ontslae te raak. Wanneer jy die dis maak, pak voedselbestanddele in verskillende bakkies sodat gaste hulle eie tacos aan mekaar kan sit. Dink sieroom, avocado, vars koriander, gekapte brandrissies, eie en lemmetjie sap. Oké, okay, Tracy, die volgende resep wat ons nou maak is my ouma se pompoenkoekies met karamelsaus. Dit is vir my spesiaal want my ouma het altyd vir ons as nagereg bedien na 'n groot sonndagmaaltyd. En is ook spesiaal omdat my ouma die grootste kosinvloed in my lewe was. So ek bring hulde aan haar deur om hierdie resep in my boek in te sit. Wel, ek het dit in die boek gesien en dit lyk beslis baie lekker. Wat is die eerste stap? Eerste moet jy jou pompoen gaar kry. Jy moet die pompoen sommer kook tot dit lekker sag is en dan druk jy dit fyn met 'n vurk en ek het dit klaar gedoen. Nou gaan ons dit in die bak sit, daarna sit ons 'n koppie meel by. Wanneer die meel in die bak is, sit ons 'n teelepel bakpoeier by en daarna 2 eetlepels suiker. Ons meng dit nou goed deur en daarna voeg ons 'n eier wat geklop is met 'n derde koppie van melk daarby in, totdat dit 'n lekker beslag vorm. Alida sê haar ouma het die poffertjies in die oond gebak, maar sy verkies die diepbraai metode. My ouma het ook altyd pampoenkoekies gemaak, maar sy het met kaneelsuiker gedoen. Weet jy, baie mense gebruik eerder kaneelsuiker, maar my ouma het altyd met die karamelsaus gedoen, so dis hoe ek het ook doen. Dit bestaan uit 'n koppie room, 'n koppie botter en 'n koppie suiker, wat jy saam kook met bietjie vanilla ekstrak, en dit kook jy totdat dit 'n lekker dik stroop vorm. Soms voel dit of haar resepte te maklik is, sê Alida. Nee, vertel mede-bloggers en haar lesers, dis juis waarom hulle van haar kos hou. Hulle sê dat die aankoop van kookboeke vir sommige mense in 'n verslawing kan ontwikkel. Maar as dit so lekker lyk, hoekom nie? Dis ook altyd 'n welkome kersgeskenk en dalk net die inspirasie wat 'n vriend of vriendin nodig het om met nuwe oë na etenstye te kyk.